Jacques in die Boland. Goeiemôre. Dankie dat jy ons by deVonk gejoin het. Dit is vreeslik lekker om met jou te gaan gesels vandag. Ag, baie dankie dat jy met my onderhoud wil voer en net 'n bietjie wil gesels. Waardeer dit reg baie. Dis 'n groot plesier. Jacques, vertel 'n bietjie vir ons kykers bietjie meer oor jou. Wie is Jacques en miskien bietjie oor waar jy groot geword het en ja, net wie jy is. Right, ja, ek is gebore in die Parel, in die Boland. En dit ons, my familie het eintlik al in my Gregor groot geword. My pa daar groot geword, my oupa daar groot geword. So ons is eintlik nog alle jare in Gregor en my pa het, toe hulle getroud is, ons in die Parel gewees. Dis waar ek gebore is en toe het ons weer teruggetrek met Gregor toe. So ons is nou al so 28 jaar in my Gregor. In die hartjie van Gregor se baie baie klein dorpie. Dis op die pad na nêrens. There's no going through it's the end. Ons plaas is waar die einde van die tunnel is. So there's nothing else. Ek sal ook wil ek is die end of the rainbow waar die goue pot sit. So. Ja. En ek dit klink vir my of jy die goue pot daar raak geloop het. Vertel ons 'n bietjie meer oor Jacques in die Boland en hoe het hierdie karakter ontstaan? Ja, ons het eintlik het ons van ons kelder, wat nou eintlik die pot goud is, het ons content voorgeskiet. Want ek doen in die kommunikasie werk vir ons kelder en ek het 'n videograaf uitgekry en ons moet 'n video toe skiet van pars en met parstye is baie moeilik om ek kan vasstel oor die, ons gaan maandag, soos jy met die suiker gaan toets die hele tyd van die drywe, so om te kyk waar dit nou gereed is. So toe sy nou daar is, en dis nou laaste, tweede laaste dag, toe paars ons nie, en toe sê van, hoor jy, ons moet iets doen, so sê, ja nie, ons moet, jy betaal my, so let's do something, kom loop net 'n bietjie af in die wimmerd, en ek vat nou daar in die tros, en toe ek aan die tros vat, toe sê ek van, och, ek hou ervan om in die tros te vat. En toe, toe doen ons lach en toe sê sy, hoorie, wacht, kom ons, neem gaan net nog wat af. Ek sê van, Suza, hoorie, nee, kom ons, focus nou, ons moet nou vir die kelder het skiet. En toe sê sy, nee, maar kom, ons het tyd en genoeg goed gekry, so kom ons neem iets van. En ons het op universiteit het ons snaakse video's gedoen en voice-overs gedoen op flicks en goed, so ons vriendskap kom al langsam in die comedy side of it, en toe het ons net in die wingerd begin speel, en het snaakse awkward, random goed gesê, wat mense ongemakkelijk maak, maar wat hulle ook al meer leer van wijn. So, het is very tongue-in-cheek. Ek wil mense educate oor wijn, maar met die dominikies benadering. En, yes, ek denk dit was my volgende vraag aan jou gewees, is, jy weet, wat precies, wie is jou karakter en wat precies doen hy? En ek dink, die feit dat jy mense wil onderrig oor wijn, maar op 'n baie nuwe, meer humoristiese manier. Ja, ach, ek wil mense maar leer, meer van wijn leer, maar op 'n snaakse manier. Ek dink, met COVID was dit 'n groot ding gewees om jou wijn daar buite te kry. Hoe gaan jy dit doen en hoe gaan jy mense geïnteresseerd hou? En my grootste ding is ek wil mense laat lag, want almal was so depressed gewees nog aan die begin van, of is nog steeds eintlik. Ja. So, ek wil mense net educate en hoor dis hoe wijn werk, want daar is baie van die mense wat nog nooit by wijnplaas was, nie, wat nog nooit, hulle weet nie van wijn af nie, maar my hele ding is ek wil mense laat leer van wijn, dat hulle volgende keer iets anders aan die tafel toe. Yes. Tafel by toe kan. Sê vir my, Jacques, vanuit jy nou hierdie nuwe loopbaan begin het in humor, as ek het so kan stel, jy het baie, baie vinnig opgetel op sosiale media, soos dit is soos in oornag, en jy was famous. Nee, ek sal nie sê, ek is famous. Ons het die video die aand, ons het net klaar die eerste, dit sou net 'n once-off ding gewees het. Ja. En, ons het
ons het die aand huis toe gegaan en ek het begin braai. Sy het geëdit. Ek dog sy werk aan die video vir die kelder. Ja. En ek hoor net sy speel hierdie lekker country life music wat sy wil add aan die video. En ek sê, ja, dis cool, dit sal baie nice klink. En dit sal pas by die kelder so goed. En so sê sy, ek kom kyk gauw. En toe kyk ons dit nou. En toe ek die laaste gedeelte sê van my trots is my trots. Ja. Toe pas ek uit van nacht. So, so dit is good. Die poster is dit gepost en het het binnen 24 uur 10,000 views gekry. Ja, dit is ongelooflik. Wantig, ek weet nie, ek het lang pas gekyk, maar vir my gaan het hier die views nie. Dit gaan meer oor, ek wil mense vermaak. En dit is 'n tweede job vir my en dit maak ander geleenthede of deure oop vir my. Ja. Ek mag nog nie baie van die goed praat nie, maar ja, lekker collaboration saam met ander brands, soos mevrou en co, die t-shirt brand, wat daar sê dankie vir die tannie daai hemde, en dan is ook ander bloggers met wie ek bevriend geraak het, wat mense meer wil collaborate het goed. Ja. So dit is lekker om ander creatives se brain ook te pik, en net daar support system ook te hê, soos Tania Letta, dit is lekker om haar boodskap te kan steun en sê, wow, jou werk is fantastisch, keep going, en net mekaar te ondersteun, want ons is ook in dieselfde bootjie, maar sy het baie meer followers, maar dit is nie dat nie. Ja, ek is 'n baie groot fan van Aletta, so. Ja, dit is lekker om ander mense se humor ook te sien en hoe hulle die lewe benader en wat hulle dink is snaaks. Ja. So ja, dit is baie lekker om nuwe mense te ontmoet. En ek dink dis hoekom ek ook van my kommunikasie werk, want dit jy ontmoet nuwe mense, jy leer hulle ken en jy hoor hulle stories, en storievertelling is waarvan ons Suid-Afrikaners baie hou. Natuurlik. Ons stories hoor. As ons nou daarby kan lag, is dit nog beter. Yes. So, yes. En sê my, Jacques, ek gaan my laaste vraagie aan jou vra, en dit is, jy het obviously 'n baie unieke sin van humor, en ek wil vir jou vra, in jou opinie, almal se sin van humor is ook anders. Jy weet nie, almal het dieselfde sin van humor nie, maar in jou opinie, what makes a good sense of humor? What do you need? Jong, dit is 'n goeie vraag. Ek het vir my, as jy vir jouself kan lag, is dit die beste van alles. Want lag meestal vir die stupid goed wat ek doen. En dan ek vertel vir mense dan sal hulle sommer hoor dis vir besnaaks op. Ja. Ek dink dit is maar eintlik net om jouself te wees. Be yourself, en that's what makes you funny. Yes. Ek dink nie mense moet iemand anders weer na op nie. Ek dink baie keer vat jy hier en daar goedjies van ander mense om of net 'n connection te maak met jou joke dat mense verstaan hoe dit is waarvan dit vanaand kom, of jy reference something. Dit is nie om dit jou eie grap te maak, dit is eintlik net om te sê wat die I honor this person. Hulle het eerste hierdie joke gemaak, maar ek honor hulle, soos wat ek met Nathaniel, groot Nathaniel fan. Yes. Just to pay homage to Nathaniel. Yes. Ja, ek dink is die mens vat oor ons van enige mens wat 'n mens iets staan weg, en wat vir jou smaak is, en jy maak het jou eie en jy sit jou spin op het. Maar op die einde van die dag moet jy maar net jouself wees en confident wees in wie jy is. En dis dit? Jacques, vreeslik dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit so baie, en ek dink vele ander Suid-Afrikaners is baie opgewonde om te sien wat jy gaan aanvang in die toekoms, en ons gaan jou volg en ons gaan jou ondersteun, en dit is vir my 'n absolute eer om in ons eerste leefstyl e-tydskrif vir jou in ons humor kategorie te feature. Dit is vir my 'n absolute eer, en weer eens dankie vir jou tyd. So groot voorreg, en baie dankie vir julle wat so iets nuuts en innoverend begin het, en jong opkomende mense soos ek, en ook vir mense wat klaar up there is, die platform gee net om ons voice ook te laat to be heard. So baie dankie en dankie
Dis 'n groot plesier. Eindig vir ons af met jou spreuke of jou lese of wat. Okay. Ek is Jacques in Boland en onthou my trots is my trots. Dankie Jacques. Mooi bly. Alright, bye-bye. Bye.